algemene foute. Die korrekte wyse om rolbal te bemeester is nou gedemonstreer. Maar dit gebeur dat foute in die afleweringsaksie voorkom. Sommige van die algemene foute word uitgelig en met behulp van jou klubafrigter kan hierdie foute uitgeskakel word. Waggelballe. Indien die bal waggel, bewe of slinger van een kant na die ander, is daar fout met die greep van die bal. Die middelvinger is moontlik nie op die middel op die loopvlak van die bal geplaas nie. Die pinkie is ook te styf aan die kant van die bal. Of die bal is te groot. Hopballe. Dit gebeur wanneer die bal op die speelperk hop, omdat dit te gou of te laat afgelewer word. Dit is as gevolg van die vorentoe stap wat te gou was en die arm wat probeer om die voorvoet in te haal. Dit word ook veroorsaak indien die speler met 'n reguit agterbeen speel en die bal te hoog afgelewer word en nie op die onderste punt van die pendulum swaai nie. Swaai van die arm. Die rede waarom spelers hul arm oor hul lyf swaai, is dat in die staanposisie die arm voor die liggaam gehou word in plaas van op die lyn van aflewering. Tydens aflewering word die arm uitgeswaai om verby die lyf te beweeg. Om die korrekte lyn weer op te tel, word dit na binne oor die lyf gebring. Ruk en flik gewoonte. Spelers probeer om op die laaste oomblik meer dryfkrag of gewig agter die bal te plaas. Of die afstap was te haastig en kon die speelarm gevolglik nie bybly nie. Hierdie probleem word deur swak tydsberekening veroorsaak. Die stoot aflewering. Hierdie fout word veroorsaak omdat spelers hulle terugswaai verwaarloos. Die fout kan maklik opgelos word deur te konsentreer op 'n groter terugswaai. Voetfoute. 'n Voetfout word gepleeg wanneer spelers nie met een of albei voete op of oor die mat staan voor aflewering nie. Gehurkte staanhouding. Die gehurkte posisie verplig die speler om ekstra bewegings te maak voor die bal afgelewer word. Speel nou op die rughand. Die speel van nou balle word veroorsaak deurdat die ankervoet binne die lyn van aflewering geplant is.